Raai want gaan ons. Julle vat te lank om te raai. Ons gaan Arrow Wildlife toe. Hoekom gaan ons Arrow Wildlife toe? Want Jannie het gesê ons moet kom. Hy het 'n paar fotootjies nodig, paar dit nodig. Maar ja, ons is op pad. Kamera gaan saam, computers gaan saam, skerm gaan saam, alles gaan saam. Op daai hoë noot nê. Sien ons julle. Nou nou. Op 'n roadlaps. Ciao. OK. Geskeer, hare gewas, alles gedoen. Klomp sagte ware gedaan nou, want die data is verskriklik duur hier in Suid-Afrika. Hashtag data moet val. Op daai hoë noot. Ciao. Ons nog steeds hier so. OK, lang story kort. Ons gaan at the wildlife toe. Nog 'n story. Ons gaan nou ry, laat ons hop. En hopelik breek die kar nie. Want die kar se shocks is klaar, blykbaar. Weet okay, maar op daai hoë noot, timelapse, up next. Ciao! Sjoe, maar ons is nou uit mekaar uit gestamp. Sunland Pad is regtig nie by die doel vir die Jetta nie. Maar die Jetta het baie goed gedoen. En raai was ons. At the Wildlife, waar anders? Dit gaan nou heel, heel lekker en heel interessant wees. Op daai hoë noot gaan ons nou binne toe. Koffietjie en dan hoor wat moet ons foto's van vat en so aan. Ciao, bye. Wat kan nou lekker doen? Om gegroet te word met 'n lekker koppie koffie so by Arrow Wildlife. Niks lekkerder nie. Ons het gou gaan kyk waar ons fotootjies gaan vat. Jo, maar's pragtig. Maar gaan julle so skelm die fotootjies wys, want is nog nie vir public release nie. Maar ek kan dit release want ek het die fotos gevat. Ja, en wat maak ons hier by Arrow Wildlife? Ons gaan 'n bietjie fotootjies vat en natuurlik koffie drink. Stoppie. Lekker. Dis my vrou daai. Kom, lekker smaak sy. Sy sê nie veel nie, maar sy roer haar koffie. Ok. Sy lyk soos 'n bobbel. Hom, bom. Ja, op daai hoë noot nie. Nou, koffietjies. Wat nog? Kom ons dink. Sien jy, ek het nie gesê nie, want 'n hond sê ek het gesê. Maar ja, dit is lekker. Lewe is 'n lied. Geniet dit. Daai hoë noot. Ciao. Dit is 'n broodjie. 'N broodjie van 'n meneer. Maar ja, nou ietsie lekker eet en dan foto's. Ciao. Dis oor. Dit wys jou net hoe lekker was dit. Ek daai nou. Daar's ook niks oor nie. Dit was nou die lekkerste broodjie wat ek in 'n lang tyd gehad het. Hoekom? Want dit is met liefde gemaak. En as dit nie was vir liefde nie, sou die kos nie lekker gewees het nie. Maar hier by Arrow Wildlife word alles met liefde gedoen. Hey, raai wat ons nou? Ek kan nie regtig vir julle sê nie want dit is 'n trade secret. Maar hierdie is die nuutste akkommodasie hier by Arrow Wildlife. Is dit nie quite cool nie? Gaan na die ander kant toe stap. Kan julle sien? So 'n spasieuse kamer, quite nice. En dan natuurlik koffietjies. En vir daai ou wat lus is vir koffie, daar's 'n ketel, daar's 'n Nespressoetjie. Koppies. 'n Wynkie vir die pyntjie. En dan natuurlik mooi dekorasietjies en 'n lekker stoel vir daai vriende van ons om te kom kuier en sommer 'n sleeper couch. Dis die ouens is regtig georganiseerd. Kyk. Bedliggies, mooi is daai pragtige bed. En ons gaan om. Maar nou gaan ek julle iets baie spesiaal wys. Julle gaan nou dink, "Lyk, is net 'n ding." Daai is 'n USB poort as jy jou goed moet charge. En dan natuurlik hierso's die
wasbak, die seepies, die wasbak, hier is een huis, obviously, lekker staart, natuurlijk is daar een toilet. Want daar sal ook altijd een toilet wees, maar op die woon nooit, kijk gauw zo, kijk gauw zo. En het draai in die hoek staan, net wat daarom kan sien. Kijk die mooie decoraties. So hierdie is definitief die nieuwe Addo Wildlife. Ons like dit verskrikkelijk, dit is prachtig. Maar ja, op die hoë noot, waar gaan ons nou? Nog foto's vat, en wat nog? Nog foto's vat, cool, bye! Thank you.
Raai was ons? Ach, nog steeds in Errol's. Waar anders, man? Ons is nou hier by ons akkommodasie, maar ek gaan gou 'n bietjie rondwys. Maar eers gaan ek julle buitekant rondwys. Kyk hoe mooi is dit. As jy mooi kyk, behalwe daai lelike geel drom, waai, die bokkie het nou weggestap, die stouter. Is dit nie pragtig nie? En daar is my vroukie besig om die deur oop te sluit. Satellites vir die mense wat wil rugby kyk. AKA hashtag rugby. En nou die son is besig om te saak. Kom sonnetjie. Oeh, sorry. Die camera sukkel so 'n bietjie, maar is ook op een van daai dinge. So ja. En ons is weer in nommer 5. 5 is 'n lekker groot kamertjie. Maar ja, die lewe is 'n lied. Dis hoekom ons hier is. Kyk, ek het lig. Ja, jy kan nie lig sien nie, maar dis ook al right. Is daarom 'n bietjie lig, daarom iets. Maar ja, kom ons kyk hoe lyk dit hier binne. So liggies. Ons gaan die kamera moet stel na 4 toe. Wat is die liggies? Is dit nie lekker nie? Mooi kussings. Die lekker bedlampies. Nog 'n bietjie bedlampie. 'n Rhino. Natuurlike aircon. Wat mens moet 'n aircon hê, dit raak warm in Addo. Maar dis hoekom hulle aircons het. Dan die speel. En alweer ietsie lekker om te drink. Oeps, ons drink nie. Nou. O, nogal, nou is klaar gedrink. Hulle het geweet ons drink hè. Sjap. Dan natuurlike potplant. En wat is daai? Die toilet. Lekker shower. Engse shower. So ja, lewe is 'n lied. Ons gaan nou nog foto's vat van buitekante van die buildings en daai goeters. Hoe hulle is dik besig hier om te werk. Dis wat dit so lekker maak, man. Almal is besig. So ja, definitief, pause. Cool man, ciao. Want gaan ons nou. Ons gaan iets gaan eet by Errol Wildlife. Waar anders? Hulle 'n paar fotootjies wys van die kos. Dis baie lekker. Daai hoë noot. Praat ons nou verder. Cool. Nog 'n cool. Ciao. Kyk hoe lekker is die kos. Jo. Sien, dis hoekom ons by Errol Wildlife is, want die kos is fantasties. Op daai hoë noot. Nou gaan ons eet. Ciao. Al wat het is werk. Yes, maar dit was nou rarig een aangename aand. En ons is klaar met die foto's. Yes, och, nou was baie. Het is bezig in een movie, bezig om te export. Dan moet het op gaan YouTube toe. So het gaan nog een lang nacht wees. Maar, weet julle wat? Hierdie vlog is nou oor. Want ek is nou moeg. Maar, ek moet nog werk. Want, iemand het Addo Wildlife foto's nodig. En een Addo Wildlife timelapse of miskien iets anders. Wat noem ons het? Een fotolapse. Ons noem het een awesome dag. Op die hoë noot. Sien jy, ek's moeg.
Die vlog is nou oor. Ciao!